Welkom en dankie dat jy kom inloer het. My naam is Chris Botha en ek is 'n gesertifiseerde Microsoft Excel opleier met 'n internasionale kwalifikasie. Ek gebruik Microsoft Excel nou al vir vandat dit begin het, seker 30 jaar terug, en ek doen opleiding vir die afgelope 20 jaar of vir privaat kliënte of in die korporatiewe omgewing. Oor die jare het ek geleer dat daar groot behoefte is om hierdie opleiding in Afrikaans te doen. En daarom het ek vandag vir julle hier 24 grepe waarna julle kan kyk wat julle sal neem van Microsoft Excel beginners tot 'n gevorderde vlak. Hierdie inligting sal genoeg wees om te verseker dat jy by jou volgende werksonderhoud toppunte kry wanneer jy Excel moet toepas. Indien jy behoefte het om verdere opleiding te ontvang in Microsoft Excel, is jy meer as welkom om my webtuiste te besoek by www.excelwithchris.com. Daar sal jy al die nodige inligting vind. Moet ook nie vergeet om my te gaan soek op TikTok nie, ook onder dieselfde naam, Excel with Chris. Daar sal jy gereeld op 'n weeklikse basis 'n kort streep vind met wat ons noem tips en tricks in Microsoft Excel. Terwyl jy op my webtuiste is, kyk gerus na die testimonials bladsy. Daar kan jy gaan kyk wat my vorige studente te sê het oor my kennis en die manier waarop ek my kursusse aanbied. Nou sonder om jou tyd verder te mors, kom ons spring sommer dadelik in en dan begin ons by les nommer 1. Alle sukses en voorspoed, en hier gaan ons, alles in Afrikaans net vir jou.